Goeiemôre broeders en susters. Baie welkom aan u vanoggend by hierdie baie wonderlike geleentheid in ons lewe wat ons by mekaar is om die Here te aanbid. Mag dit vir ons 'n vreugde wees vandag. En dat die eer van die Here groot sal wees in ons midde. Ons sê ook welkom vir diegene wat deur die internet deel in ons erediens. Ons is bly ons kan ook hierdie diens aan u gee. Ons gee vir oggend ons virtuele blomme vir Tannie Lida Kreer. Jy sal onthou, sy was in die hospitaal. Sy is terug by die huis, moet later nog behandeling ondergaan. Ons gee dit vir haar met ons liefde, met die bede dat die Here ook vir haar wonderlike beterskap sal gee. En dan vra ons ook u voorbidding, dis nou nie in die nuusbrief nie, vir Lydia Scott, dat u asseblief in die gebed aan haar sal dink, sy is baie, baie, baie ernstig siek. Ja, dat ons gebede vir haar, vir Gavin, haar man en seun, sal dra in hierdie tyd. Vooroggend is ons so bevoorreg dat die sakrament van die doop ook in ons midde bedien word. En die Here het dit vir ons gegee ook as 'n sigbare teken, telkens om ons in die geloof te versterk. Ons almal wat hier is, nie net die ouers nie, nie net die familie nie, maar almal. En ons gebed is dat dit dan ook so sal wees. Nou, vooroggend word twee kindertjies gedoop, Julian Singles en Vicky Singles. Nou, Vicky is die dogtertjie van François en Esther Beth, en dan Julian is die seentjie van Wynand en Lise Marie. En ons is saam met hulle opgewonde oor hulle kinders, hierdie godsgeskenk aan hulle, maar ook so dankbaar vir die Here se genade ook teenoor hulle kinders. Ons deel ook in die dankbaarheid, ons deel in die vreugde van hulle hele familie. Die oupas en oumas, Ingrid en Arne Singles, Henrik en Esther Leroux, en dan ook Kobus en Annelie Huysame. Dit is 'n baie besonderse geleentheid. Ons is saam met julle dankbaar. En dan is hier ook ouma Grootjies, twee van hulle, Marie Huysame en Leonie Leroux. Wat 'n voorreg dat 'n mens so jou agterkleinkinders, dat jy dit saam met hulle mag beleef. Wonderlik, hierdie genade van die Here. Die kollektes, ons sal later dit afkondig, en dan, almal wat graag wil inskakel by die projek, om Nuwe Hoop Rehabilitasiesentrum finansieel te help, jy word gevra om vooroggend na die diens sommer hier by die klavier by mekaar te kom, maar was 'n hele berig in die boodskapper. Vertrou u het dit gelees. Ons verklaar nou dat ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofsang is lied 159, kom ons sing daarvan vers 1 en 2, nou dat ons in die teenwoordigheid, die wonderlike teenwoordigheid van die Here is. Thank you.
Kom ons doen nou saam belydenis van ons ongetwyfelde Christelike geloof. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is. Hy die lyding van die hel ondergaan. Maar op die derde dag het hy opgestaan uit die dood. Hy het opgevaar na die hemel. Hy sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons gaan nou daartoe oor, broeders en susters, om die wonderlike sakrament van die doop aan twee kindertjies te bedien, aan Vicky en aan Julian. Maar kom ons dink net vir 'n oomblik vooraf weer na oor wat die werklike betekenis is van hierdie sakrament. Dit wat nou hier gaan gebeur in ons midde, wat ons kan sien, wat ons kan hoor. Weet jy, by elke doop, letterlik by elke doop, kom daar in die heel eerste plek, kan een mens sê, 'n belydenis oor ons lip. Ons bely met hierdie doop, bely ons iets. En wat bely ons? Ons bely dat ons almal in sonde ontvang en gebore is. En dat ons daarom onder die toren van God staan. En dat ons slegs in die koninkryk van God kan inkom, as ons opnuut gebore word. Dis die eerste belydenis, met elke doopgeleentheid. Maar dan kom ons in ons bely ook met die grootste blydskap en met die grootste dankbaarheid, dat dit God self is, wat hierdie stikkende verhouding tussen hom en ons kom herstel het. En God doen dit deur wat die Bybel noem God se genade verbond. Reeds vir Abraham, die vader van al die gelowiges, né? Het die Here al gesê ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou en jou nageslag en al hulle geslagte. Die Here het gesê dis 'n blywende verbond. Wat is die inhoud van hierdie verbond? Die Here sê, ek sal vir jou 'n God wees. En ook die God van jou nageslag. Wonderlik. In die Ou Testament was die teken van die Here se verbond, die besnydenis. Dit was 'n bloedteken. Want Christus moes nog kom, daar moes nog betaal word met 'n lewe ter wille van ons verlossing. Maar nadat ons Here Jesus Christus hierdie verbond in sy persoon, maar ook deur sy groot verlossingswerk op 'n nuwe wyse en finaal bevestig het, het die doop gekom as teken van die Here se verbond. Hy het die doop gegee as teken van die afwassing van sondes. Deur die bloed van Jesus Christus self. Wat beteken ons doop? Jy sal vanoggend weer hoor dat ons telkens gedoop word in die naam van die Vader,
die Seun en die Heilige Gees. En ek herinner my baie goed, dat wyle professor Floor eendag vir ons in die klas gesê het, elke doop beteken regeringsverandering. Jy kom te staan onder 'n splinter nuwe regering. Daarom word jy gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die Here bevestig met die doop, dat hy ons in sy verbond insluit. Dat hy ons tot sy kinders aanneem. En dat hy ons aan al die voorregte ook van hierdie genade verbond wil laat deel. Maar ons en ons kinders word ook aan Christus verbind. Hy wat deur sy bloed, deur sy offer, al ons sondes afgewas het. Maar dan is die doop ook 'n wonderlike versekering van God die Heilige Gees, dat hy in ons wil woon. Dat hy ook in ons wil werk. Om wat te doen? Om ons al meer te vernuwe na die beeld van ons Here Jesus Christus. En die doop beteken daarom ons inlywing in die kerk ook van ons Here Jesus Christus. En die doop bly 'n oproep aan elke doopeling, of ek nou vandag gedoop word of ek jare terug gedoop is, bly dit 'n geweldige oproep om die Here wat hierdie genade aan my bewys, lief te hê, om te dien, voluit, met al my kragte. Telkens roep ons doop ons ernstig daartoe op. Kinders van gelowige ouers moet gedoop word, omdat God reg van die begin af die kinders ook deel van sy genade verbond gemaak het. Dit is my prachtig, die Heer het die kinders nie verby gegaan nie, maar hulle van die begin af deel gemaak van sy verbond. En daarom kry ons in die Nuwe Testament, dat hele gesinne gedoop is, as hy maar van die ouers tot geloof gekom het. En al verstaan kinders nog nie hulle doop as hulle so klein is. Nie Wiekie nie, nie Julian verstaan het nie vandag nie. Verander dit niks aan die geldigheid van die Here se beloftes aan hulle nie. Ek dink dit beklemtoon net weer vanoggend dat dit God is wat eerste na ons toe kom. Dat dit God is wat eerste sy hand op ons lê. Dit beklemtoon God se vrye genade waarin hy die initiatief neem ook in ons verlossing, omdat hy vir ons omgee en ons liefhet. Met die doop aanvaar ouers ook 'n geweldige groot verantwoordelikheid. Dis uiteindelik duiselingwekkende verantwoordelikheid, maar goed. Ouers aanvaar die verantwoordelikheid om soos wat hulle kinders opgroei, hulle oor die inhoud en die betekenis van God se genadeverbond te onderrig, hulle te leer, sodat hulle dit kan ken, deur vir hulle te wys, maar hoe werk dit? Wat is die implikasie daarvan in ons lewe? Dis ouers se verantwoordelikheid om hulle kinders ook te bly oproep en sê, my kind, die Here het eerste na jou gekom. Vaar sy liefde, eind het vir jou toe, omhels hom ook in geloof en in diens. En so vra die doop van elkeen wat gedoop is. Net om weer met 'n nuwe verantwoordelikheid al God se beloftes vir jouself toe te eien en daaruit te leef elke dag van jou lewe. Ons gaan nou daartoe oor om die doop dan te bedien aan Wiekie en Julian.
en ek vra die ouers om vorentoe te kom, hier voor te kom staan, en dat die kindertjies, Vicky en Julian, kan dan ook nou vir hulle gebring word, asseblief. Eerst jylle, dan hulle. Wie is daar so? Wat 'n ongelooflike geleentheid. Twee broers, saam met hulle vrouens, wat deur die Here geseën word met wonderlike kindertjies. So dankbaar dat julle as familie dit ook saam met hulle mag beleef. En ons het dit goed gedink vanoggend, dat beide van die ouers gaan hulle beloftes self voorhou. Waardeur hulle ook wil sê, dis vir ons enorm belangrik, beloftes wat hulle aflê voor ons, wat in diepste teenoor die Here. Ons het vanoggend weer gehoor dat die doop 'n instelling van God is om gelowiges en hulle kinders te verseker van God se verbond met hulle. Ons bring daarom vanoggend vir Vicky, ons dogtertjie, om vir hierdie doel gedoop te word. Ons doen dit nie uit bloot uit gewoonte of bygelowigheid nie. Ons bely dat alhoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore is, en daarom aan soveel ellende, ja, selfs aan die verdoemenis onderworpe is, hulle nogtans in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. Ons bely dat dit wat ons in die Ou en Nuwe Testament geleer word, en wat hier in Bellville Oos geleer word, die ware en volkome leer van die sadigheid is. Ons beloof as ouers om vir Vicky in hierdie leer te onderrig, wanneer sy dit kan verstaan. Ons beloof ook om haar deur die kerk verder te laat onderrig, sodat sy in haar geloof en liefde vir die Here kan bly groei en toeneem. Hou ons asseblief hiervoor verantwoordelik en ontvang ons kindjie met groot blydskap in die midde van die gemeente. Ons het vanoggend weer hier gehoor dat die doop 'n instelling van God is om gelowiges en hulle kinders te verseker van God se verbond met hulle. Ons bring daarom vanoggend vir Julian, ons seentjie, om vir hierdie doel gedoop te word. Ons doen dit nie bloot uit gewoonte of bygelowigheid nie. Ons bely dat alhoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore is, en daarom aan soveel ellende, ja, selfs die verdoemenis onderworpe is, hulle nogtans in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. Ons bely dat dit wat ons in die Ou en Nuwe Testament geleer word en wat hier in Bavel Oos verkondig en geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. Ons beloof as ouers om vir Julian in hierdie leer te onderrig, wanneer hy dit kan verstaan. Ons beloof ook om hom deur die kerk verder te laat onderrig, sodat hy in sy geloof en liefde vir die Here kan bly groei en toeneem. Hou ons asseblief hiervoor verantwoordelik en ontvang ons kindjie met groot blydskap in die midde van die gemeente. Namens die gemeente wil ons vir julle sê, ons ontvang julle kinders met blydskap. Wonderlik hoe die Here ons seën, hè? Ons gemeente met baie kinders, maar dit is ons verantwoordelikheid en ons wil vir julle sê, hulle is deel daarvan. Ons gaan nou die doop bedien en dan vraag ek u direk na die doop dat ons saam sing uit Skrifpryming 11:2
vers 1 en 2, waarin ons weer sing die, van die diepste betekenis van die Heerese verbond, dat hy sê, jy is myne, jy behoort aan my. Wiekie singels, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Julian singels, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun in die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid nou saam. Ons hemelse Vader, ons is sprakeloos as ons dink aan u genade teenoor ons. Ons dank u Here vir u wonderlike genade aan Wynand en Lise Marie en François en Esther Beth, dat u van u kinders aan hulle toe vertrou het. U kinders wat u vir hulle sê, maak hulle groot, om my te kan ken en te kan dien. Ons dank die Here dat u uself ook aan hulle kinders verbind het, te sê, maar julle is myne, dat julle vir u rekening neem. Mag dit vir hulle ook, as hulle kinders moet groot maak en begeleid deur hierdie lewe, mag dit vir hulle as ouers wonderlike troos wees, dat u uself aan hulle kinders verbind het, en mag hulle lewenslank vir hulle kinders by u pleit, ook op grond van u verbond met hulle. Dankie dat u ons in u genade nie verby gaan nie, dat ons mense is wat u genade kan ken, kan sien, kan beleef, en daarvoor, Here, bring ons saam met die ouers, bring ons saam met die oupas en oumas, ouma grootjies, almal aan u al ons eer, al ons dank, as ons vir u sê, ons leef in verwondering voor u, oor u genade. Seën die ouers elke dag, as hulle kinders in die hand vat, om hulle te lei en te begelei deur hierdie lewe. Geef hulle wysheid. Geef vir hulle liefde in die hart. En bo alles bid ons Here, dat hulle kinders en hulle ouers en hulle pa en hulle ma een liefde vir u sal sien, wat hulle diep aanspreek. Hulle sien my pa en ma
het werkelijk die Heere lief. Mag dit waar wees ook in hulle lewe, sodat hierdie kinders ook kan opgroeien en werkelijk kan bloei als genade kinders van die levende God. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ons het die gebruik by ons, ek denk meeste van u weet dit nou al, broeders en sisters, dat ons aan die ouers, eindelijk aan elke kind wat gedoop word, sy eie bybelkie gee. Het is mooi die naam voorin geskryf, alles in die hele bedoeling is, as ons dit vir die ouers gee en sê, gebruik dit om julle kinders te leer, te onderrig, die wonderlike genade van die Here. Mag dit vir julle vreugde wees elke dag, hoor. Fynant. As jy. Kom ons lees dan ook vanoggend saam, broeders en sisters, juist oor die genade van die Heer. Ons gaan lees uit 2 Korintiërs 5, vanaf vers 11 tot hoofstuk 6, vers 2. Voordat ons het lees, luister 'n bietjie hoe wonderlik verduidelik Paulus, wat Godse genade is, wat dit beteken. Maar luister dan ook, wat hy sê met hierdie genade gedoen moet word. 2 Korintiërs 5 vanaf vers 11 af. Ons weet wat dit beteken om die Here te dien. Daarom probeer ons die mense oortuig. God ken ons bedoelings en ek vertrou dat julle ook van ons bedoelings oortuig is. Ons prys onsself nie by julle aan nie. Ons gee julle juis eerder aanleiding om trots te wees op ons, sodat julle 'n antwoord kan hê vir die wat trots is op die uiterlike en nie op die innerlike nie. As ons in geestesvervoering was, was ons dit vir God. En as ons by ons verstand is, is ons dit vir julle. Die liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat een vir almal gesterwe het, en dit beteken, dat almal gesterwe het. En hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom, wat vir hulle gesterf het, en uit die dood opgewek is. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer, volgens menselike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeger volgens menselike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Dit is alles die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen, en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. Die boodskap van die versoening bestaan daarin, dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het, en die mense hulle oortredings nie toereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou. Ons tree dus op as gesante van Christus, en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus.
aanvaar die verzoening met God wat hij bewerk het. Christus was zonder zonde, maar God het hom in ons plek als zondaar behandel, zodat ons, door ons eenheid met Christus, door God vrygespreek kan worden. Als medewerkers van God doen ons beroep op julle om te zorgen dat julle die genade van God niet te vergeefs ontvang het nie. Hy sê, op die rechte tijd ek jou gebede verhoor en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kijk, nou is die rechte tijd. Nou is dit die dag van redding. Steekverse, broeders en sisters, is vers 1 van hoofdstuk 6, waar Paulus skryf, as medewerkers van God doen ons beroep op julle om te zorgen dat julle die genade van God niet te vergeefs ontvang het nie. Genade. Genade voor een sondaar mens. Weet jy, broeders en sisters, dit is die grootste geskenk wat ek en jy kan ontvang. Die Heere se genade. En toch skryf Paulus hier, as hy hierdie brief van die Korintiërs skryf, dat de mens hier die genade ter vergeefs kan ontvang. Dit beteken in werkelijkheid dat jy dit nie rechtig ontvang het nie. Weet jy, dit is een verskriklike werkelijkheid as een mens daaraan denkt. Jy kan denken dat jy iets het, hierdie genade van die Heere, maar dat jy in werkelijkheid nie het nie. En genade, die genade van die Heere, is wat die verskil maak, is een eeuwige dood en eeuwige lewe. Kom ek gebruik terwille van ons kinders vanoggend hier net vinnige beeld om dit te probeer verduidelik. As iemand een baie groot geskenk ontvang, een geskenk wat vir hom ook geweldig baie kan beteken, maar hy maak nie daai geskenk oop nie, dan gaan ons mos ons koppe skud, nie waar. As hy nie daai geskenk oopmaak nie, kon hy net sowel nie daai geskenk ontvang het nie. En dit sê Paulus, kan ook gebeur met die genade van die Heere. Die grootste geskenk, die geskenk, wat God aan ons gee. Ons kan dit te vergeefs ontvang het. Nou, broeders en sisters, Paulus is aan die een kant geweldig opgewonde as hy oor die genade van die Heere aan die Korintiërs skryf. Maar as hy aan hulle skryf oor die genade, dan praat hy ook in baie dringende taal oor die genade van die Heere. Hy sê vir hulle, ek en my medewerkers doen een beroep op julle en hoor wat skryf Paulus, sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Ek en jy wat so bekend is met die genade van die Heere. Ek en jy wat
dit oor en oor en oor hoor. Ons wat sê, maar ek het daai genade ontvang. Ons wat, dis vandag Reformatie Sondag in die kerk, ons wat kinders van die Reformatie is. Reformatie wat gesê het, sola gratia, genade alleen. Het ons nie dalk. Godse genade te vergeefs ontvang. Weet jy, in hoofstuk 5 kan een mens sê, verduidelik Paulus eers op een baie mooi en een baie krachtige manier wat die genade van die Here behels en wat het inhou. En jy kan het gerus in die Bybels gaan merk, want is iets wat een mens oralster in jou leven kan gebruik. Dis as ware een opsomming van wat is die genade van die Here. Kom ons kyk net vir 'n oomblik daarna. In vers 18 skryf Paulus, en onthou nou, hy verduidelik nou wat die genade van die Here is. Hy sê, hy het ons deur Christus met homself versoen. Dat vrede gekom. Tussen ons en God deur Jesus Christus. Maar dan net in die volgende vers skryf Paulus, God het deur Christus die wêreld met homself versoen. Dan verduidelik hy dit om te sê, dit beteken dat God nie hulle oortredinge vir hulle toereken nie. Want Christus het daarvoor betaal. Ons hoef nie meer daarvoor te betaal nie. En dan in vers 21 sê Paulus hoe dit moontlik is dat God genade aan 'n sondaar mens kan bewys. En daar skryf Paulus, hy sê Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel. Daar kan ons die antwoord. En dan skryf Paulus, so dat ons, deur ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan word. Hoor jy hoe verduidelik hy die genade van die Here oor en oor en vanuit verskillende hoeke. In vers 18, mens kan amper sê, vat Paulus eintlik alles wat hy sê oor die genade, vat hy saam in daai enkele woorde. Hy sê, dit is alles die werk van God. Hy het dit alles gedoen, sê Paulus, sodat ons arme sondaar mense met God versoen kan wees. Met God kan leef in vrede, in geluk, in 'n innige verhouding, elke dag. Kyk net 'n bietjie, hoe het die Here nie vanoggend weer sy genade teenoor ons en ons kinders eintlik kom uitstal vir jou en my om te sien en te hoor. Hy het dit vanoggend gedoen in die doop van klein Wiekie van Julia. God het sê, hulle is my genade kinders. Die Heer het in sy groot liefde, hy het in sy groot genade, om in hierdie twee kindertjies verbind en gesê het, julle is myne, ek is julle God, ek is julle Vader. Die Heer het al sy genade beloftes en hierdie kindertjies kom bevestig. En dit, broeders en susters, nog voordat hulle God kan ken. Nog voordat hulle hom self in die geloof kan omhels. Maar God het gekom en gesê, julle is myne,
My genade oor julle is hemels breed. Wat een ongelooflike voorreg is dit dan nie, vir die ouers, vir Wynand en Lise Marie en Frans van Esther Beth, om hierdie kindertjies te kan, ja, te kan ontvang, nou ook te kan begelei om hierdie genade van die Here te leer ken. Fantastiese werk. Ja, groot verantwoordelik, maar wat een voorreg. Wat een voorreg vir ouers om hierdie kindertjies te kan wys. Wat doen genade aan een mens? Hoe dit jou leven verander? Vir hulle kinders te kan wys, maar hoe leef een mens? Van God se genade. Ek dink, dit is net fantastisch. Ek het vir jy gesê, broeders en sisters, as Paulus oor die genade van die Here skryf, dan skryf hy daar oor met groot, groot opgewondenheid, een opgewondenheid wat by jou en my ook moet wees elke dag, om weer die evangelie te hoor, om te hoor hoe enorm groot Godse genade teenoor ons is. Ek het ook vir gesê, dan praat Paulus met geweldige dringendheid ook oor die genade van die Here. Kyk net 'n bietjie. In vers 11 skryf Paulus: ons weet wat dit beteken om die Here te dien. Daarom probeer ons mense oortuig. Vers 14 skryf hy: die liefde van Christus dring ons hiertoe. Kan het nie maar los nie. Christus se liefde dring my. Om ook God se genade met ander te deel. Vers 20 skryf Paulus baie krachtig. Hy sê, ek smeek julle namens Christus. Aanvaar die versoening wat hy vir julle bewerk het. Dan kom ons by ons tekstvers. Hy sê, as medewerkers, doen ons 'n beroep op julle om te sorg dat julle die genade van die Here nie te vergeefs ontvang het. Dis dringende woorde. Dis een liefde vir Christus, dis een liefde vir die genade, dit is sy bewondering vir God, sy enorme genade teenoor ons, wat Paulus met hierdie dringendheid laat skryf, ook in die gemeente van Korinthe, ook aan ons. Hoe weet ek en jy nou, broeders en sisters, of ons die genade van die Here nie te vergeefs ontvang het nie. Dis toch wat ons elkeen vir onsself moet uitmaak in ons lewe. Ook op hierdie reformatie sondag in die kerke. Ons kan uitroep, sola gratia, ja, dis reg. Maar as ek iemand wat het werkelijk ontvang het, wat daarvan leef, wat God se rou genade teenoor my ken. Luister, wat skryf Paulus in vers 15, ek dink hy help ons. Hy sê, Christus het vir almal gesterf, sodat die wat lewe, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom, wat vir hulle gesterf het, en uit die dood opgewek is. Ek dink, u hoor dadelik, broeders en sisters, werklike ontvangs van Godse genade, is iets
wat jou lewe van elke dag, jou praktische lewe van elke dag, ingrijpend verander. Mens kan sê, in iemand wat Godse genade van volheid toegeëind het en daarvan leef, in sy lewe kom daar een koers verander. Paulus sê dit hier. Daar kom een richting verandering, een klem verskuiving. Hy sê, ons leef dan nie meer vir onszelf. Hy sê, dan draai dit in my leven nie net meer om myself nie. Om my geluk, my gerief, my tyd, my opinie, my besittings, my voordeel. Paulus sê hier, daai ek verdwyn eindelijk, heeltemal, uit die prentjie. En in die middelpunt van ons leven kom Christus. Die middelpunt, die focuspunt van ons leven is ons Here en ons Verlosser, Jesus Christus. Die focus in my leven is nie om myself te dien, maar om my Here te dien. Om hom te volg, om te gehoorsaam, met een hart vol liefde. Dit, broeders en susters, is wat genade aan een mens doen. Jy word eindelijk soos wat Paulus het hier sê, hy sê, jy word een nieuwe mens. Deur die krachtige werk van die Heilige Gees. En jou en my reaksie op die genade van die Here, broeders en susters, en dit is ons wat hier is, is iets wat ons ken, deur en deur en ondervind. Sê in ons reaksie op die genade van die Here. Maak ons het nie vir onszelf dalk te rustig. Te gemakkelijk. Is die dringendheid waarmee Paulus hiervan praat. Is nie dalk iets wat ons volgende een bietjie ongemakkelijk laat voel. Het ons dalk nie in ons leven, ook in ons reaksie op die genade van die Here. Doodtevrede geword, doodgelukkig geword, met die absolute minimum. Die minimum in offerbereidheid vir my Here. Net nie te veel vra nie. Die minimum aan liefde, die minimum aan meelewing met mekaar. Die absolute minimum van dienswerk in die koninkryk van die Here. Die minimum kerkbesoek om saam ons Here te aanbid en te verheerlik vir sy genade. Baie keer doodgelukkig is ek nou en dan. Hier is om my God te aanbid. Die minimum tyd vir die geestelike begeleiding van my kind, van hierdie godsgeskenk wat ek ontvang. Minimum tyd. Ek is te besig. Baie ander dinge, maar ek het nie tyd om hierdie genade van die Here vir my kind oop te breek en my kind te sê, kom,
kom loop op die genadepad saam met jou, laat ek het vir jou wys, dat jy kan leer. Alles dalk die minimum. Ek denk nie, broeders en sisters, dis wat genade beteken nie. Dit verander jou totale lewe, want jy leef elke dag voor God in die grootste verwondering, in die grootste dankbaarheid, denkbaar, ek was dood, en ek lewe, dit deur Godse genade, deur dit wat Christus vir my gedoen het. Mag ons seker maak, dat ons nie dink, dat ons die genade het en dit ook nie het nie. Ons dalk te vergeefs ontvang het. Mag ons met die dringendheid van Paulus, ook in ons eie lewe gaan werk op ons knieë, sodat die genade van die Here wat my 'n nuwe mens gemaak het, dit kan deurbreek en hoe ek lewe in hierdie wêreld van vandag. Mag dit vir jou 'n vreugde wees, maar mag dit ook groot erns by jou oproep. Amen. Kom ons sing saam, Skrifberuiming 14:4. Ons sing daarvan al vier die verse. Paulus is hier weer in die woorde, se beruiming uit Filippense 3, Skrifberuiming 14:4, al vier die verse. Onse hemelse Vader, hoe kan ons ooit u genade deurgrond? Hoe kan ons dit ooit in volle verstaan?
Ons kan maar net kom in verwondering daaroor. En die grootste verwondering, Here, is dat U ook genadig is teenoor my. Dankie. Dat U ons nie onbetuig laat oor U genade nie. Dat ons dit oor en oor hoor. Dat ons dit saam beleef, soos vanoggend in die doop. Here, laat U genade van ons meer en meer nuwe mense maak. Geef vir ons 'n dringendheid om in die krag van die Heilige Gees om te lewe meer en meer as nuwe mense met 'n nuwe manier van dink, 'n nuwe manier van doen. Een nieuwe manier om naar hierdie wereld te kijken, met alles om te gaan. Vader, wil U, ja, U genade ten volle laat deurwerk in ons leven. Geef vir ons een gewilligheid. Maak dit vir ons een vreugde, om net meer en meer te kan groeien in die nieuwe leven. Wat ons van U ontvang het. En dit bid ons vanoggend van mekaar toe. Gee dat daar in ons leven energie sal wees, vuur sal wees, om U genade konkreet te leef, elke dag. Mag ons dit in mekaar se leven sien, en U net verheerlik, vir genade op genade, aan elkeen van ons. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Die collectes vandag, broeders en sisters, is vir die diakonale kas, en dan ook vir blindes en doves. En ek het net weer hierdie week gehoor, hoe hierdie collectes ook vir blindes en doves geweldig baie beteken vir 'n gemeente soos Woester, wat voortdurend met hulle werk. So, en u kan het afdra weer elektronies, u kan het ook by die deure afdra as u so verkies, of deur Zapper. U ken al ons verskillende methodes, kom ons doen dit dan ook so. Ons slotlied is lied 510, ons sing daarvan vers 1, 2, 3 en 4, en daarna ontvang ons die seën van die Here.
Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Asai, goeiemôre almal, net so vinnige ding, ook van my kant af, eerste plek, dankie Reinder, dat jy ons vanoggend weer opgewek het om die genade nie te vergeefs aan te vat nie. Ek dink is so groot aansporing vir ons as gemeente, veral in so tyd waarin ons nou afgekom het en waar ons eintlik nog is, so baie dankie daarvoor. My seentjie kom vanoggend hier in die kerkgebou en hy sê, papa, daar's my maatjie, en hy wys toe na Wian, wat daar achter sit, wat saam met ons, saam met my seun in die kleuterskoolkie is, waar hulle is. En dis juist het ek, dat ons volgend ook nieuwe mense, wat hier by ons aangesluit het, aan julle wil verwelkom, so dat julle ook volgende sondag kan sê, ah, hier is my maaikie, in die kerk weer. Nee. So ek wil volgend vir Cornel en vir Mariska en vir Wian, hulle sit daar achter, wil julle net vir ons vandag opstaan hier, asjeblief. Hulle is alle hele rikkie hier by ons en ons het heerlijk by hulle gekeier. Cornel is in die aluminium bedrijf, vensters en die deure. En Mariska is skoonheidstherapeut, werk ook van die huis af, haar praktijk is, of haar, wat noem is dit, salon, praktijk, is daar by haar huis, sommer net hier af van die straat. En dan Wian, baie welkom vir julle hier so in ons gemeente, dat julle deel is hier so, en dat julle hier so wil inskakel. Het ook een mooie story, wat julle gedeel het, met hoekom julle ook hier wil wees. En mag julle gauw inskakel, ons weet julle het ook al deelgevorm van een geloofsfamilie, wat wonderlik is. Maar vanoggend wil ons net vir julle amptelik sê, baie welkom hier so in ons gemeente. Baie dankie. En dan net so laaste ding, as daar, as daar nog vrijwilligers is, ek weet nie of wat gereed is vir oggend nie, maar koffie en thee, daar is koffie en thee, baie welkom om dit te kom geniet, en dan net, dit moet dit opgeruim word ook, as daar iemand is wat al kan sien daarvoor, asseblief. Baie dankie.